Goeiemôre George. Ek's Lucien Rousseau en ek's Annika van Santen. Ons is die hoofleiers van Hoërskool Oud-Tenekwa en vandag gaan ons vir julle oortuig hoekom julle vir George moet stem as Kwela se dorp van die jaar. Ons het bos, ons het berg, ons het see. Wat meer kan jy in een dorp wil hê? Een van die groot redes hoekom George so 'n skitterende dorp is, is omdat dit 'n skitterende hoërskool soos Hoërskool Oud-Tenekwa het. En net soos wat Hoërskool Oud-Tenekwa die skool vir elke kind is, is George die dorp vir elke mens. So, stem vir George.